Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons almal hoop vir sekere dinge om te gebeur. Dalk hoop jy dat jou huwelik sal verbeter, of om 'n verhoging te kry by jou werk, of dat daardie nuwe dieet sal werk. Somtyds is hoop in die vorm van ek wens so. Ander kere gebruik ons hoop as 'n anker om ons deur moeilike tye te kry. Hoop is 'n goeie ding. Mense wat nie hoop het nie, voel heeltemal verlore. Die probleem is dat as sondige wesens het ons soms 'n geneigtheid om ons hoop in die verkeerde dinge te sit. In plaas daarvan om ons hoop in God te anker, heg ons ons hoop aan situasies, mense en dinge en neem dan aan dat dit ons sal bevredig, net om dan teleurgesteld op te eindig. Voel jy vandag dat jy van een teleurstelling na 'n volgende beweeg? Vra jouself dan af, sit ek my hoop in die regte dinge? Want jy sien, hoop wat nie teleurstel nie, is hoop wat fokus op die een wat seën, eerder as op die seëninge. Ons hoop is op gebroke dinge gerig wanneer ons ons oë op aardse dinge vestig. En gebroke dinge bevredig nooit. Het jy geweet dat een van die redes hoekom die woord aan ons gegee is sodat ons hoop kan hê? Romeine 15 vers 4 sê, alles wat vooraf in die skrif opgeteken is tog opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. Wanneer ons hoop in God en sy woord is, sal ons nie teleurgesteld wees nie. Dit is wanneer ons ons hoop op enigiets minder as God sit, dat ons teleurgesteld opeindig. Ons kan hoop vir sekere dinge, maar ons kan nie ons hoop in daardie dinge sit nie, want ons enigste hoop is God. Here, help my om my hoop in U te sit en nie in dinge wat tydelik is of wat van my af weggevat kan word nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.